Goeiedag, Pastor Jacob Gitari. Weet u, daar is soveel mense wat vir my sê, oe, Pastor, my huwelik werk nie. Niks werk meer nie, daar is nie meer die chemistry nie, daar is nie meer die iets speciaals nie, die gom wat alles aan mekaar hou, dis nie meer daar nie. My huwelik wil net nie werk nie, ek voel net nie meer dieselfde oor my man of oor my vrou nie. Dinge is maar net nie dieselfde nie. Ek wil vandag vir jou sê, weet u hoekom is baie keer dinge nie dieselfde nie? Is soveel mense, vrouens en mans, ongelukkig, nadat hulle getrouwd is, kyk hy nie meer na hulle self nie. Vrouens laat gaan man het, en ek praat nie net van, hoor jy tel bietjie gewig by, want jy het 'n kind by gekry nie. Baie mense het nie verskoning nie, jy kyk net nie na jouself nie. Daar is ander mense wat as gevolg van gezondheidsredes nie kan help nie, en vrou sekere van haar organe werk ook nie meer goed nie, en baie keer dan maak het dat sy gewig optel. Maar 'n vrou wat 'n volle figuur is, is nie die probleem nie, daar is niks verkeerd daarmee nie. 'N vrou kan steeds prachtig wees, of 'n man selfs wat ekstra gewig het, maar dit gaan oor hoe kyk jy verder na jouself. Pas jouself op, as jy netjies, as jy skoon, maak jouself mooi. En mense is so geneig om vir iemand anders jouself te wil mooi maak, en jy wil deur 'n ring getrek wees, en jou, kyk net, wat sê ander? Ek wil vir jou sê, jou man, met wie jy getrouwd is, wil ook kan voel jy so mooi vir hom. Jou man wil ook kan voel, wow, kyk hoe mooi lyk my vrou, kyk hoe kyk sy na haarself, kyk hoe pas sy haarself op. Jou man wil ook kan voel, wow, kyk hoe pragtig is sy, jy ruik lekker, jy lyk mooi, jy die mooiste pakkie klere aan wat jy kan, en jy is versorg. Maar ons doen dit ongelukkig nie, ons worry nie meer oor onsself nie. Kom, ek sê vir jou, man is ook man gestel op dit. 'N vrou wat netjies en versorgd is, 'n vrou wat sorg dat die plekkie netjies en skoon is, en so kyk na haarself en na haar man en haar gesin. Dis belangrik, selfde vir 'n vrou is het belangrik dat 'n man, hy moet ook nie net daar gaan lê op die bank en niks wees nie. Jy moet jou deel bydra. Pas jou op soos 'n prins, as jy soos een hanteer wil word. As jy wil hê jou vrou moet jou oppas, jy wil hê jou vrou moet jou admireer, dan moet jy lekker ruik, jy moet skoon wees, kyk bietjie jou naels, jou vers, maak jouself mooi, maak jouself netjies, is vir vrou belangrik. 'N vrou wil trots wees op haar man, hy kan nie net soos hy ou, lyk of hy nou net onder die kar uit geklim het, soos hy maar wil loop nie. Jy moet netjies lyk, jy moet jouself oppas, want sy wil stap en sy wil trots wees en sê, dis my man, ek behoort aan hom. Dis vir vrou lekker om te weet, hoor jy, dis my man, ek trots op hom. Vir man dieselfde, jy trots op jou vrou. As jy wil hê jou huwelik moet weer spaaktig kry, kyk nie jouself, pas jouself op. Doen weer daai romantiese goed. Weet jy, is so maklik vir mans, ons flirt so maklik met vrouens, ander vrouens. So maklik om vir die sekretarissekie by die werk of vir iemand waar ook al jy werk, vir een van die dames iets moois te sê. Hoekom sê dit nie bietjie vir jou eie vrou nie? So maklik om vir iemand anders te sê, wow, jou, jy lyk mooi vandag, hoekom sê dit nie vir jou eie vrou nie? Flirt met haar, stuur vir haar WhatsAppie. Nie snaaks jy goed stuur nie, maar jy goed kom uit in die lig en dan sit jy vol skande. Maar stuur vir iets moois. Flirt weer met jou eie vrou. Vrou, flirt bietjie met jou man weer. Begin bietjie vir hom iets spesiaals opmaak. Sê by die huis kom hy dalk lank gewerk, tap vir hom 'n bad water en maak vir hom 'n bordjie kos, maak iets spesiaals vir hom reg. Bring net weer iets spesiaals terug in die huwelik. Bring net daai om terug en weet jy wat, maak tyd vir mekaar. Al is daar kinders, laat iemand bietjie na die kinders kyk. Gaan net bietjie en spandeer tyd met mekaar, kwaliteit tyd. Sit so bietjie die voontjies en die TV en daai goedjies neer. Spandeer tyd met mekaar. Kyk net bietjie weer na die mooi dinge van mekaar, so dat jy huwelik kan hou. Op die einde van die dag, as die man en die vrou gelukkig is, ons verhouding is reg, teenoor mekaar en teenoor God, gaan die kinders outomaties gelukkig wees. Daar is niks wat 'n kind se hart gelukkiger maak, as wanneer papa en mama lief is vir mekaar en mekaar oppas nie. Ek wil net hier raad gee, as jy vandag voel, hoorie, ek dink nie daar is meer kans vir jou huwelik nie. Begin net eers werk aan dit. Probeer eers jou bes. Die gras lyk groener aan die ander kant. Glo my, as jy daar kom sien, daar is ook maar leekolle. Daar is ook maar stikke wat vol dubbeltjies is. Ek wil nou vir jou sê, dit help nie altyd om te gaan nie. Veg vir jou huwelik terwyl daar kans is. Veg vir jou man, veg vir jou vrou. Bring iets romanties weer terug en kyk daarna, dat wat het julle aan mekaar verlief gemaak, wat het julle op mekaar verlief gemaak, werk weer daaraan. Pas julle op, maar kyk ook dat jy die beste jy is. Maak jouself net so dat jy presentable is, man, dat jy mooi is. Soveel vrouens begin hulle self kyk eers as hulle by die tweede of die derde huwelik is. Nee man,
Kyk nou terwyl jy saam met jou man is. Man, pas jouself op terwyl jy saam met jou vrou is. As jy voel hoor jy in plaas van op te rus op die rusbank gaan draf 'n eentjie of gaan stap 'n eentjie, pas jouself op, maak jouself mooi. Jou vrou wil ook trots wees op jou. Mag die Here jou seën, mag die Here jou huwelike seën. Mag die Here werklik waar maak dat die boodskap vir iemand iets kan beteken. Gaan like gerus my page en kyk na my boodskappe om moed te ontvang om ook so te kan weet die Here is met u en die Here versterk u. Van my, pastoor Jacob Potgieter. Tot ziens.